joining. Okay. Nou kom jy op ander plekke, want jy volg oor die ander. Ja. Okay. Maar moet nie worry, jy is nou submissive, so dis okay. Okay, ek gaan weer vir julle Petrus 1 Petrus 3 7 lees. Mans, julle moet verstandig met julle vrouens saamleef, bewys eer aan hulle. Okay. Nou die woord wat vir eer gebruik word is timai. Dit beteken, hulle spel het soos time, maar net met 'n akkiet op die e, soos timai. Dit beteken iets waardevols. 'N duur prys of 'n koopsom. Nou dink sommer net weer aan die prys wat Jesus vir jou betaal het en op die ou einde is dit die motivering vir ons eerbied. Omdat hy God is, maar ons eer hom ook omdat hy homself as prys vir ons gegee het. En 'n man se halfse as ek kan amper sê die wegspringblok vir sy huwelik met dit wees. Hy moet bereid wees om homself vir sy vrou te gee. Sy lewe vir ons weet vir haar te gee. Dan Efesiërs 4 vers 33. 'N Vrou moet aan haar man eerbied betoon. Die woord wat hier vir eerbied gebruik word is phobio. Ek dink amper soos phobio, maar dis nie dit nie, is eintlik verby ou as jy dit reg uitspreek. So, en daai eerbied beteken to be in awe of, om in verwondering te wees. Nou, is eintlik interessant, as jy dink aan jou huweliksdag, ek weet nie hoe jy sin was nie, maar as jy in daai paadjie afstap, jy is in verwondering oor wat's coming. En oor daai ou wat hy's so mooi aangetrek en hy lyk net gorgeous, hy ruik net lekker. En daai verwondering, en ja, ek dink baie keer die verwondering gaan bietjie weg, omdat ons allemaal maar ouer raak en ons kry dalk 'n rolletjie of 'n plooitjie of wat ook al. Maar iets wat ek nog agtergekom het altyd is as ek kan in verwondering wees oor my man, dan is al asof iets in my begin gebeur. Asof ek om anders raak sien. Maar as ek kwaad is vir hom en dan en ek broei op dit, is asof ek dan al die lelik raak sien. Ek hou dit bietjie dop. Kyk of dit is reg vir, maar as ek begin of ek probeer altyd vir skalk sê en dit is nou baie persoonlik as hy instap en sê ek hom hallo jou mooiste ding. Ek probeer altyd al voel ek baie keer nie lus om hom te sê. Maar hy het nodig om dit te hoor want hy moet weet ek dink nog steeds hy's die beste ding na sjokolade of wat ook al. Wat is dit? Maar hy weet dit. Hy's okay met maar om daai verwondering. Ek wil julle uitdaag. Gaan probeer dit. Om net oor iets in verwondering te wees oor jou man. En half om dit te sê. Hy gaan natuurlik dink hy wil, daar's ander planne, maar dis hulle dit maar dik. Dis nie noodwendig sleg nie. ons verwonder ons aan skoonheid, ons verwonder ons selfs aan status of aan geleerdheid. Maar die verwondering lê nie in hoe mooi sy lyk of hoe oulik hy is nie. Dit is 'n tydelike bewondering. Nee, maar verwondering lê eintlik in die feit dat ons die Here se karaktertrekke het. En as jy gaan kyk na jou man, daar was 'n rede hoekom jy oorspronklik verlief geraak het op hom. Of gedink het, "Ja, kom is hierdie ou." En maar partykeer klap die lewe ons en wat ook al, maar ons moet vir hulle bid dat daai karaktertrekker van Christus meer in hulle lewens sal kom. En al hoe dit gaan gebeur is wanneer hulle meer tyd by die Here spandeer. Want dit gebeur met jou. Ek meen as jy as vrou of as mens by die Here se voete gaan sit en meer tyd by die Here se gaan spandeer, gaan jy nader aan begin lyk en ryk soos die Here, want dit is wat gebeur.
maar ek dink die manne kom nie altyd so baie daarby uit nie. Hulle en is okay. Ek gaan nie vir 'n man sê hoor jy moet so en so bid nie. Wat vir hom werk, werk vir hom. Maar ons moet vir hulle bid dat hulle meer kans kry, meer tyd het vir dit, maar ook dat dit wanneer hulle dit doen regtig by die Here, dit die Here sal ervaar. En jy weet in jou eie verhouding met jou man, wat is sy begeerte ten opsigte van sy verhouding met die Here? Van julle weet, ek seker. En bid dit vir hom. Bid daai begeerte vir hom. Of vra vir hom, wat is jou begeerte? Wat wil jy graag bereik in jou verhouding met die Here? En bid dit vir hom. En bid saam met hom vir dit. As hy jou sal toelaat. Maar doen dit. Hierdie stukkies wat ek nou verwys het, Filippense 2 vers 7, 1 Petrus, Efesiërs 4. Ek het dit uit 'n leestuk gekry van ek weet nie of die ouwe dominee of 'n pastoor is nie. Sy naam is Andrei Oosthuizen van Universitas, is 'n kerk in Bloemfontein. Maar hy het so 'n hele stuk daaroor geskryf, so ek het hierdie stukkies daar uitgekry, wat vir my baie, baie mooi was. So hy skryf nogal mooi, so as julle 'n bietjie van sy goed wil gaan lees, Andrei Oosthuizen is die man se naam. Maar al staan nie pastoor of iets nie, daar staan net Andrei Oosthuizen. Ok. Het was die Efesiërs 4 vers 33. Ja, ja. Dis daai daar is nie 33. Dalk het ek dit verkeerd gekopie en paste. Want ek soek dit nog die hele tyd. Ek het ook nou gekyk, toe sien ek nie, daar is nie. nee, dit is nie, dit is... hier is reg, hier is reg. Dit was... Want ons het dan laasweek Efesiërs 4 gedoen. Ok, ek sal net gaan seker maak wat daai vers was. Dalk het ek dit nou onder 'n ander ding geskryf. Toe ek dit oorgekopie het. Ok. Ek sal gaan kyk vir julle wat is daai vers, wat is die skrifverwysing. Dalk het ek hom net verkeerd oorgeskryf. I'm sorry. As ek vir julle luister. Wat sê jy? Sê ons luister daar. Ja. Okay. Herinner my net dat ek nie vergeet om vir julle daai skrifte gaan soek nie, hoor. Okay, ek wil net vers 28 weer. Ek is by vers 26. Nee, waar is ons nou? 26. Ja, okay. Goed, so that he might sanctify her, having cleansed her by the washing of water with the word. Okay. Nou, daar staan, ek weet nie wat sê julle vertalings nie, maar my vertaling is daar hier met 'n hoofletter. So that he might sanctify her, having cleansed her by the washing of the water with the word. Okay. Nou, wat vir my so mooi was, is as ek dink my man moet soos Jesus Christus, hy moet strewe om te doen wat Jesus gedoen het. En daai ding van hy cover my in die gees, moet hy my eintlik dan ook help om nader aan die Here te kom. Dit is hoe ek dit sien. En ek dink baie huwelike, baie mans is nog nie op daai plekke nie. Baie van ons vrouens is geestelik baie verder gevorderd, as ek het so gesê, as wat ons manne is. En ek bid dat ons vir ons manne moet bid, dat daai ding moet so raak. Ons manne moet daar kom. En ons moet daar wees. En dit is 'n gebedsaak. Dit is al hoe dit gaan gebeur. En dit gaan nie gebeur deur om vir hom te sê en te preek en vir hom vertel wat hy moet doen nie. Dit gaan net gebed wees wat dit veroorsaak. Maar wat interessant is, en hy gaan dit doen omdat hy moet dit eintlik wil doen, omdat hy op 'n plek is, omdat hy lief is vir jou, dat hy daai konsep verstaan van husbands love your wives, want daar's 'n komma, nê, as jy lees in vers 25, husbands, love your wives as Christ loved the church and gave himself up for her.
hoe het hy homself opgegee vir die church. Oh, so that he might, of nie, hoe nie, so that he might sanctify her. Having cleansed her by the washing of the water with the word. So daar kom 'n ding van, I sanctify her, nee? Wat beteken sanctify? Die Grieks is hagiasmos, en dit beteken om jou separated, een kant te hou vir die Here. En dis vir my profound, dat die Here, hy is so lief vir ons, hy gee homself vir ons, hy gee sy seun as 'n prys om ons net vir homself te hê. En ek is 'n romantiese mens, ek dis oor my kop dink, as jou man moet homself, hy moet jou net vir homself hê. Hy moet jou nie met niemand wil deel nie. Dis hoe lief hy jou moet hê. Dit is so mooi, dit is so, so mooi. Maar dit is vir my meer as net dit, die man moet jou aanspoor en help ook om na heiligmaking te lewe. Want as jy een kant gehou word vir die Here, beteken dit, jy gee jouself in totaliteit vir die Here, deur om al die gemors van die ou mens af te lê, om nie deel te wees van die wêreld nie, om heilig en rein en opreg voor die Here te kan staan. Om skoon, om sonder enige gebrek, om enige blemish voor die Here te kan staan. En weer eens, dit kan ons slegs doen as ons dit in die Gees doen. So dis vir my so, ek dink dit beskryf net regtig vir my hoe amazing is die huwelik. En dit is hoekom dit so sacred is vir die Here. Dit is hoekom dit so spesiaal is vir die Here. Want dit is 'n direkte simboliek of illustrasie van wat hy as Christus vir ons voel as sy bruid. En deur om dit af te water is eintlik, ek dink dit is hoekom dit, kyk, ek weet ons beteken redes waarom jy moet skei. Ek verstaan dit. Mens skalk het is ook geskei. Maar dis ook, ek dink dit is ook omdat so swaar is vir die Here, want hy wil nie sy bruid laat gaan nie. Hy wil nie van sy bruid geskei word nie. Jy weet, of dis ook omdat so erns is vir die Here. Dis ook omdat so ernstige saak is. En ja, dis my so hartseer as huwelike dit nie maak nie. Maar ja, daar is ook mens verstaan dat ons goed wat gebeur. Ek meen, as jy jou hart vir hart en oor die Heilige Gees en jy nie wil verander nie, then you can't stick to it. You can't. En ja, dis a moeilike situasie, maar ek, hierdie sê net vir my, hoe besonders is die huwelik vir die Here. As jylle iets wil sê, moet jylle sê, hoe, hè? Kyk, vers 27. That he might present the church to himself in a glorious splendor, with without spot or wrinkle or any such things, that she might be holy and faultless. This way, even so, husbands should love their wives as their own bodies. He who loves his own wife loves himself. En ek dink daar is 'n baie groot rede hoekom huwelike ook in die hek duik. Want manne het nie hulle self lief nie. Het jy hom gemerk? Okay. Sê hoekom? Precies oor dit, en het gaan maar net, as jy nie Godse liefde, as jy nie jouself liefde, die kan jy niemand eindelijk liefde, nie, basically dit. En dit is een huge ding vir maansdaai, dit is my, dit blou my mind weg, ja. Dit is net wat jy nou net gesê het, meeste mans is nie lief vir hulle self, nie, hulle weet nie om lief te wees vir hulle vrou. So, ja. That's the sad part. En dit is, die leen van Satan om te vir manne wat jy bereik in jou lewe,
wat jy het, dit bepaal jou waarde. En dis nie die waarheid nie. Wat jou waarde betaal is, wat jou waarde bepaal is jou stand in Christus. En as jy nie dit ontdek nie, then you can't love. Dis net, it doesn't make sense. En ek dink dit is waar vir ons manne moet bid, as jou man stryd het met dit, bid vir dit, dat hy sal begin besef wie hy is in Christus. Wie hy is in Christus. Hoe die Here oor hom dink. Hoe die Here hom geskaap het en gemaak het en hy het hom wonderfully en fearfully gemaak. Daai weet as 'n man 'n lae selfbeeld het, wil ek 'n praktiese voorstel maak. Gaan kyk wat sê die woord oor jou of oor as mens of oor identiteit en begin dit oor hom begin bid. Ek spesifiek probeer prakties wees, vat 'n skrif, skryf dit uit, druk dit in sy kussing, se sloop. Dat daai woorde whatever, sit dit in sy kosblik, druk dit in sy skoene. Whatever in sy kas. Weet dat you are wonderfully and fearfully made. Yes, dis wat die Here, jy's die appel van die Here se oog. Is dit daai oogappel? Ja, appel van sy oog. Alles wat goed is, dat want en bid dat die Heilige Gees daai leen wat in sy hart is van niemand het my lief nie of my liefde of my waarde word deur X, Y of Z bepaal, dat daai leen afgebreek sal word en dat hy die waarheid sal sien vir wat dit is. Ja, daai skus. Sorry. Hoor gegaan, hoe mooi sê hy dit hier in die Living Translation. Ek dink is nie wat is dit? Living Bible. that is how husbands should treat their wives, loving them as a part of themselves. Soos amper soos 'n ledemaat. Dit is nogal vir my mooi. For since a man and his wife are now one, a man is really doing himself a favor and loving himself when he loves his wife. Dit is nou nogal vir my oulik. Dis so waar. Yeah. Wow. En dit wat hy gaan terugkry, en nie dat ek sê jy moet iets gee om iets terug te kry nie, maar hoe 'n man, ek meen as jy gaan lief wees vir iets, gaan dit blom, jy weet. En dis nou ons vrouens aan mekaar gesit is. Exactly. Dit is so mooi daai. Ag, sal jy dit vir ons share, Lise, op die groepie. Daai is so dis mooi. Okay, vers 29. For no man ever hated his own flesh, but nourishes and carefully protects and cherishes it, as Christ does the church. Okay, dit, glo ek, is in 'n perfekte wêreld. Want nie alle mans kyk na hulle self nie. En ek praat nie van fisies nie. Ek praat nie van gaan draf of doen gym. Of ek praat nie van die fisies nie. Ek praat van die geestelike. Daar is mans wat hulle self haat. Dit is ongelukkig so. En daarom moet jy eers jouself begin lief hê om nie jouself opdisie te haat nie. Maar daai nourishes and carefully protect and cherishes. Ek wil net vir julle sê wat dit beteken. Carefully protects beteken hy moet homself beskerm. So met ander woorde, hy moet sy liggaam beskerm. Hy moet dit, die invloede, moet hy beskerm. Die goed wat na sy kant toe kom, hy moet daai goed af, hy moet homself beskerm teen daai goed. Dis wat carefully protects. So as jy carefully protect, dan kyk jy soos 'n sif. Wat kan ek vat en wat kan ek nie vat nie? Wat gaan ek toelaat in my lewe, wat gaan ek nie toelaat nie? Nou vir 'n man om dit te doen of vir 'n vrou of 'n kind van God om dit te kan doen, moet jy waaragtig in die Here wees. Want ons kry dit nie altyd so lekker reg om te weet wat moet ons vat en wat moet ons los nie. Né? Nee? En dit is 'n geestelike, hierdie is ek glo hierdie is profoundly geestelik gesprek. Hierdie is nie net vir jou liggaam. Nourish is voed, so wat se voeding
kry jy? Kry jy baba melk of begin jy nou 'n bietjie vaste stowwe kry? So as jy nou nog steeds is jy as kind van die Here, God, ag as man of as 'n vrou nog steeds besig met purity? Of wanneer gaan jy na styk toe? Hoe gaan jy na styk toe? Jy moet groei in daai in jou verhouding met die Here. Okay, and cherish. Beteken jy koester dit. Imagine as jy dink 'n man kyk na sy lyf en hy koester dit. Jy gaan Hy moet dit koester. Hy moet dit wie hy is koester. En dit het niks met windigheid te doen nie. Dit het met te doen met ek weet wie ek in Christus is. En ek koester dit. En ek bewaar dit. En ek kyk daarna. Want ek is lekker om 'n kind van die Here. Dit is vir my lekker. Dit is vir my amazing om 'n kind van die Here te wees. En om in daai gesag en autoriteit te kan beweeg. Imagine as ons manne so begin opstaan en so kan begin beweeg. En nie verslae raak as goed hulle omklap nie. Of omkrap of as goed gebeur in hulle lewens nie. En dit is met ons ook so. As girls, ons moet ook opstaan en weet wie is ons om Christus. En ons moet dit koester, man. Ons moet nie toelaat dat Satan enige goed van ons kom steel en met leens vir ons ook om vertel hoe sleg ons is of wat ook al nie. Ons moet vir ons sê, luister man, die Heer het my perfek, prachtig en mooi gemaak. Vat jou goeie, vat jou leens en al gat jy. We have to stand up for this. Okay, ek sal weer van die story af. Vers 30. Because we are members of his body. Okay, so ons het eindelijk 'n opdrag. Die manne het 'n opdrag om te kyk na hulle ledemaat, hulle liggaam, want hulle is 'n lid van die kerk, van die bruid van Christus. Soos jy nie na jou, so met ander woorde, kom ons wees eerlik, jy kyk, jy weet, hier is die liggaam. Die hele liggaam is fantasties, perfect. Nee, perfect. Maar hierdie een voet, daar's nou, jy het in 'n spinnekop het jou gebyt, en daar is nou hierdie vrot. Maar, jy worry nou weer nie. Sê die voet, man, hierdie een ou van die liggaam van Christus, hy is nou die voet, hy worry nie oor hierdie spinnekop byt nie. Al wat hy doen is, hy plak pleisters, hy sê, ag, as ek gaan net aan my lewe, ag, whatever. Wat gaan gebeur? Met daai voet? As al niks aan gedoen word nie, as die wond nie skoon gemaak word, gereg gemaak word nie, uitgesort word nie, hy gaan vrot. Dan wat gaan gebeur? Dan gaan hulle die voet moet amputeer. Of hulle gaan die been moet amputeer, want dit gaan opbeweeg in sy liggaam in. Dis hoekom ons moet kyk na mekaar as ledemate en sê, hoorie choppie, jy moet jou voetjie gaan uitsort. Kan ek jou help? Want as jy vrot raak, maak jy die hele liggaam vrot. Dis hoekom ons goeie broers in Christus moet wees vir mekaar, om vir mekaar te kan sê, ek kan sien jy gaan deur 'n moeilike tyd, kom ons lig jou op. Kom ons lig jou op. So, it's profound. Okay, vers 31. Asseblief praat julle. For this reason, a man shall leave his father and his mother, and shall be joined to his wife, and the two shall become one flesh. Ja, dis wat gebeur ook as jy seks het, jy word een. Nee? Okay. ek lees nou die generaal, maar dis nie generaal nie, dis Genesis 2:5. Generaal. Okay. Therefore, a man shall leave his father and his mother and hold fast to his wife, and they shall become one flesh. They hold fast to his wife. Generaal 2, generaal, Genesis. Okay, sorry. Oh, kom ek aan dit. Okay. Dan in Matteus 19 vers 4 tot 6 staan daar. He replied, have you never read that he who created them from the beginning made them male and female. So as jy gewonder het,
Jy het net een mile of een female gemaakt. As jy dalk gewonder het. Dan vers 5 sê, and said, for this reason, a man shall leave his father and mother and shall be joined inseparably to his wife, and the two shall become one flesh. So they are no longer two, but one flesh. Therefore, what God has joined together, let no one separate. Okay. Sê gaan, waar is hy? Dis in Matteus 19 vers 4 tot 6. Nou, nee, nou maak het sin. As die, verstaan julle dat die concept van onderdanigheid gaan nie oor ek subject myself net aan my man nie. Ek subject myself aan een ding, want ons is een. So as jy nie wil subject nie, of as jy nie wil submit nie, then you are not submitting to yourself. Dan jok jy. Dis hoe dit my sê so. Daarom leer die Bybel, dis vir my so interessant dat Paulus het so skerp geskryf en gesê, maar jy moet eers lief wees vir jouself. Manne, jy moet lief wees vir jou vrou. En nou sê hulle, dit is net soos dit klop, dit gaan val so alles so in mekaar, in een. Maar lees nou wat sê hy, is het ja, vers 32. 32, ja. This mystery is very great. this mystery, and it says, wow. But I speak concerning the Christ and the church. The huwelik is a copy paste van ons verhaal, van Jesus Christus in die bruid. Dis wat het moet wees. Copy paste. En as ons nie die paste iewerste van copy na paste gaan daar, is daar iets wat gebeur, want ons mis die paste. Die paste werk nie altyd so lekker. Maar dis hoe dit moet wees. Maar hoekom? Want ons is in 'n gebroke wêreld en natuurlik wil Satan kom, hy wil verwoes, hy wil kom steel, so obviously gaan hy sy vingers in hierdie pastye wil indruk en dis okay, hy kan maar probeer. Maar ons moet net nie toelaat dat hy dit suksesvol is daarmee nie. Okay, vers 33. However. Okay, onthou nou Amplified rak het mos nou uit hierdie stukkie. However, let each man of you, without exception, love his wife, as being in a sense his very own self. And let the wife see that she respects and reverences her husband. Okay, nou verduidelik hy wat beteken het. That she notices him, regards him, honors him, prefers him, venerates and esteems him, and that she defers to him, praises him, and loves and admires him exceedingly. Wow. Okay, ek wil net vir julle verduidelik wat beteken al daai woorde, daai Engelse woorde. Okay, so, respects and reverences, that she notices him. Okay, daai reverences beteken respect en eer, nee? That she notices him. Kom, dat sal hem raak sien. Weet jy erg met dit wees as jou man, as jy nie raak gesien word dier jou eggenoot? Ha? Ek dink ons baie huwelike. Okay, nou obviously, hierso praat die Here nou met 'n vrou wat sê, jy moet jou man raak sien, maar ek weet daar's baie vrouens wat nie deur hulle manne raak gesien word nie. Goed, regards. In ag neem, dis wat dit beteken. Honest is eer. Prefers him, beteken jy verkies hom. Venerates, beteken jy vereer hom. Esteems is jy het agting vir hom. Defers,
The first dream beteken jy draai na hom. Jy draai na hom. Praises him, jy besing sy lof. Loves is lief, admires bewonder. En al die karaktereienskappe is eintlik wat ons vir die Here moet hê. Mm-hmm. Dit is wat ons verhouding met die Here ook moet wees, nê? Mm-hmm. En ek baie keer wonder ek doen ons hierdie goed in ons huwelike. Sit daai een. Okay, hulle verwys hier na 1 Petrus 3 vers 2. When they see you, your modest and respectful behavior together with your devotion and appreciation, love your husband, encourage him, and enjoy him as a blessing from God. Waar staan dit, Petrus? 1 Petrus 3 vers 2. Maar ek kan daar nou amplified het nou daar bietjie uitgebrei om te sê a blessing from God. Ek dink baie mense dink nie meer hulle manne is a blessing from God nie. So. En as jou man nie a blessing is nie, bid vir dat hy a blessing raak. Nie a blessed ou nie, a blessing. Dat hy 'n geseënde vir jou sal wees. Dis nogal taai. Hierdie is regtig van 'n taai stukkie gewees. Maar dit is 'n besonderse stukkie. Dit is ek dink dis 'n hoopvolle stukkie. Want weet julle hoekom? Dis wat die Here sien oor huwelike. Dis hoe hy huwelike wil hê. En tot hy nie die streepie getrek het oor jou huwelik nie, moet jy nie die streepie trek nie. En ek weet dit is moeilik, want partykeer wil die ander ou of die ander persoon nie altyd saamwerk nie. Ek kan net met al ons nonsens wat ons al deurgegaan het in ons lewe, is ek baie, baie dankbaar vir my verhouding met Skalk, dat dit great is, dat dit weet dat hy 'n man is wat rarig jy sien julle, ek dink hy sal alles van homself ontneem solank ek en die kinders net gelukkig is en happy kan wees en hy sal die kleinste stukkie choppie vat solank ons almal net genoeg het om te eet. Of hy sal glad nie eet nie. Of hy sal 'n broodjie eet, net so dat ons lekker kan eet. Hy sal altyd die slegste chocolate kies, so dat ons die lekkerste chocolates kan kies. En ek sal nie, want ek hou van chocolates. Maar dis hoe hy is. Dis die mens wie hy is. En sy naam beteken diensbaar. Dis wat skulp beteken, is diensbaar. En baie keer moet ek met hom raas en hom sê, jy hoef nie so diensbaar te wees. Maar my gebed is dat dit vir julle elkeen sulke manne sal hê, dat julle sulke amazing manne sal hê wat regtig die Here dien en dat ons sal vir mekaar bid en vir ander dames bid wat nie sulke. Die versie wat ek gesien het wat jy gesê het ons moet uitlig was vers 27 geweest en die rede hoekom ek hom gekies het, dit gepas by wat jy verlede week gesê het van dit wat jy van jouself glo wat jy moet doortrek en positief oor jouself uitspreek, want ek het gedink die deel wat hy sê, and to present her to himself as a radiant church without stain or wrinkle or any blemish, but holy and blameless. En dis hoe die Here ons sien. Nie man of vrou nie, ons is sy kerk, dis hoe hy ons sien. En dit was vir my mooi gewees om te dink, dis wat die Here van my dink. Ja, daai versie het my ook getref. Jy weet, is amper soos hierdie 'n man wat hierdie nuwe bruidjie nou vir sy pa kom voorstel, jy weet. En as hy nou sien half hierdie bruid het sy het 'n koffie of haar mascara het bietjie op die mou, jy weet, dan staan hy half so voor. Hy wil nou nie vir sy pa wys hier's nou 'n vlek op die bruid se rok nie. En dit is vir my so mooi want dit is presies hoe Jesus ons by die Vader met sy bloed. Jy weet, ons het rimpels. Ons het vlek en rimpels op ons. Maar dis asof Jesus half sy hand so oor die vlek en die rimpels ons vir sy Vader wys om te sê,
Vader, kijk hierdie beautiful bride. Kijk hierdie amazing persoon wat ek gekry het. Maar eindelijk is ons so vol foute. Maar hy met sy bloed, hou hy sy hand so oor die foute. So dit was vir my so mooi. Wat hy gesê het, hoe die man daai voorbeeld moet volg van Christus teenoor sy bruid. Dit was vir my so mooi.